Hier in Romeine 5 lees ons van die wonderlike voordegte wat geloof in Jesus vir ons inhou. Kom ons lees vers 1 en 2. Omdat ons dan nou op grond van geloof geregverdig is, het ons vrede by God deur ons Here Jesus Christus. Deur hom het ons in geloof ook toegang verkry tot hierdie genade waarin ons vas staan en ons beroem ons op die hoop om deel te kan hê aan die heerlikheid van God. Die apostel het nou reeds 4 hoofstukke spandeer om vir ons te wys dat elke mens in die groot hemelse hof voor die hemelse regter skuldig verklaar word. Hierdie woordjie geregverdig is juis 'n regsterm. Dis hoekom ek sê in die hemelse hof voor die hemelse regters dan onskuldig. Maar die apostel het ons nou daarvan oortuig dat daar vir ons goeie nuus is, dat daar vir ons hoop is. En dit is dat ons saak weer reggestel kan word. Deur te glo in die Here Jesus Christus kan ons geregverdig word. Deur te glo in Jesus is al God se beloftes aan Abraham ook ons in. En dis hierdie gedagte van God se beloftes en die hoop wat ons het. Dit is die dinge wat die apostel nou nog verder gaan uitpak hier in hoofstuk 5. Die voorregte wat wat geloof in Jesus vir ons inhou. Om geregverdig te wees deur die geloof beteken, soos ons nou verskeie kere alreeds gehoor het, dat ons nie meer die doodsvonnis sal ontvang nie. Omdat Jesus Christus reeds in ons plek gesterf het. Deur te glo in Christus word ons nou as regverdige kinders van die Vader aangeneem. Ons was dit nie, maar ons word dit deur geloof in Christus. Nou het die Vader niks meer teen ons nie die jy kan maar sê die spreekwoordelike hof het verdaag. Die saak is afgehandel. Christus het die prys betaal. Hy's opgewek uit die dood. Dis klaar. Dit is volbring. Nou dit dit lei tot hierdie eerste groot voorreg wat geloof in Jesus vir ons inhou. En dit is vrede. Ons het nou vrede met God. Ons het vrede by God juis deur ons Here Jesus Christus. Weereens kom die gedagte sterk hier uit dat ons nie beroem op ons eie werke nie, maar deur Jesus Christus is ons saak met die Here nou reg. Alle ander mense wat nie in Jesus glo nie, is vyande van God. Maar God hou niks teen die gelowiges nie, want in Christus is ons oortredinge vergewe en daar's vrede. As jy in Jesus Christus glo, moet jy onthou Jy moet onthou dat jy nog steeds swaar kry sal beleef. Vrede beteken nie hier voorspoed op op aarde nie. Vrede beteken nie hier dat jy hierdie groot troos het. As jy swaar kry, dan gebeur jou swaar kry terwyl jy vrede het met die Here. Kom ek sê dit nog anders. Jy kry nie swaar omdat God jou oordeel nie. Want deur Christus het jy vrede met God. Die Here Jesus het klaar jou oordeel gedra. Jou swaar kry het nou 'n opbouende en 'n goeie doel, soos ons ook later in hierdie hoofstuk sal sien. Dis die eerste groot voordeel. Vrede met die Here, vrede met God. Dan in vers 2 kom die tweede groot voordeel wat gelowiges het. En dit is dat ons toegang verkry het. Toegang verkry tot wat? Toegang verkry tot hierdie genade waarin ons vas staan sê die apostel Paulus. Wat is God se genade? God se genade is sy vrye guns, sy onverdiende guns wat hy aan ons betoon. Sy genade, sy vrye guns beteken ons hoef nie daarvoor te werk nie. Dis tog die definisie van genade, dis die definisie van vrye guns. Hierdie vers sê ons het toegang verkry tot hierdie genade. En dit is iets wat in die verlede gebeur het. Deur Christus se offerbloed het ons toegang tot die vrye guns verkry. Maar die vers gaan dan nou verder, nie net verlede nie, maar ook hede vas staan. Dis dis 'n werklikheid in die hede. Hierdie genade wat ons verkry het, die toegang tot die genade wat ons verkry het, is nou ook iets wat 'n werklikheid in my hede is en jou hede is. Jy staan nou hierin vas. Ons leef nou in die teenwoordigheid van God. Ons leef in en vanuit God se genade. Hierdie twee werklikhede is deel van hierdie wonderlike voorreg van Christen wees, van gelowige wees. Dit dit is 'n voorslag wat na ons toe kom in en deur die Here Jesus Christus. Die Here het jou nie net uitgenade gered in die verlede nie. Hy's ook besig om jou nou in sy genade te onderhou. Die Here betoon elke dag goeie en gratis guns aan al sy gelowige kinders. Dis mos waarvan Dawid sing daarin Psalm 23, daai bekende Psalm. Hy sê daar teen die einde van die Psalm die volgende Net goedheid en troue liefde sal my volg al die dae van my lewe en ek sal terugkeer na die huis van die Here tot in lengte van dae. Waarvan praat Dawid in Psalm 23? Hy praat van die toegang tot die genade wat hy verkry het en waarin hy vas staan vir die res van sy lewe. Hoe het Dawid daai toegang tot die genade verkry? In geloof. Nou gaan die vers verder. Die apostel Paulus sê vir ons ons beroem ons op die hoop om deel te kan hê aan die heerlikheid van God. Ons het al hierdie woordjie beroem 'n vorige keer raak gelees en in een van die vorige hoofstukke het ons gelees ons beroem ons nie op ons eie werke nie, ons roem nie op onsself nie, maar ons roem in Christus. So die gevolg van al hierdie genadevoorregte wat ons het in Christus is dat ons nou ook soos Abraham vertrou op die dinge wat die Here beloof het. Ek en jy het vrede by God. Ek en jy toegang tot die genade van God verkry in die verlede en ons staan nou daarin vas. Nou die gevolg is nou dat ek en jy gaan gaan vertrou dat ons ook vorentoe in die toekoms eendag deel gaan hê aan die heerlikheid van God. Ek beroem nie op my werke nie. Dis nie deur my vermoë wat ek deel sal deel die heerlikheid van God nie, maar in Christus. Daar in hoofstuk 3 vers 23 het daar gestaan dat alle mense ontbreek aan die eer, hulle ontbreek aan die heerlikheid van God weens ons sonde. Maar nou sien ons hier in hierdie gedeelte dat ons deur die geloof in die Here Jesus Christus Weer kan vashou daaraan dat daai heerlikheid van God in ons herstel sal word. Christus is ons heerlikheid. Ons vertrou en ons hoop dat ons eendag ook opgewek sal word uit die dood opgewek sal word en dat ons in die heerlikheid van God sal deel, dat hy ons sal opneem in sy heerlikheid. Kan jy sien wat die Here Jesus Christus vir ons doen? Kan jy sien waaraan ons vashou? Ons hou vas daaraan dat ons ook eendag hierdie heerlikheid van God deelagtig sal wees. Hierdie hoop waarvan ons praat, waarvan die apostel praat hier aan die einde van vers 2, is nie hoop in die sin van soos die engele sê wishful thinking nie. Dis nie asof ons maar net sê, "Jong, ek is nie seker nie, ek weet nie of dit gaan gebeur nie, ek hoop maar." Dis nie die die hoop wat ons het nie. Hierdie hoop is die hoop wat Abraham gehad het, waarvan ons gelees het in hoofstuk 4 en dis hoe kom die apostel Paulus dit ook vir ons in hoofstuk 4 so mooi uitgespel het. Hierdie hoop is 'n vaste vertroue in die vermoë van God dat hy sal doen wat hy sê en dat hy kan doen wat hy sê. Dit is die hoop wat ons het. Ek en jy hou vas, ons hou in gedagte en ons vertrou dat ons eendag deel sal hê aan die heerlikheid van God. Here, ons kan U net dank vir U genade So gebrekkig soos wat ons woorde is, kan ons U net loof en prys vir hierdie voorregte wat ons as gelowiges mag geniet. Dankie dat U ons regverdig verklaar in Jesus se naam. Dankie dat ons nou vrede met U het. Dat U niks meer teen ons hou nie. Dankie dat ons toegang het tot U genade en dat U elke dag U vrye guns aan ons betoon. Vandag hou ons ook hoopvol vas aan U beloftes. En ons hou u beloftes in gedagte. Amen.